Goeienaand, baie welkom by Vanaand se Biduur, 10 Maart 2021. Die jaar stap aan, die somer is verby. Ons is in die herfstseisoen en ja, ons kan sien die dae word korter, die son kom later op, gaan vroeër onder, maar die Here bly getrou. Die Here se genade is groot. Ek lees vir ons graag voor uit die Nuwe Lewende Vertaling, Psalm 107. Here help ons, skryf die psalmskrywer. Dank die Here want hy is goed. Sy trou ken geen einde nie. Het die Here jou gered? Sê dit dan. Jy wat hy verlos het van die vyand, wat hy versamel het uit baie nasies. Uit die ooste en die weste, uit die noorde en die suide. Sommige mense het in 'n dorre land rondgedwaal, in 'n woestynei. Maar die pad na 'n bewoonde stad kon hulle nie kry nie. Hulle was honger en dors. Hulle was heeltemal uitgeput. Here help ons, het hulle geroep, en hy het hulle uit hulle nood gered. Hy het hulle op die regte pad gelei, na 'n stad waar hulle kon woon. Laat hulle die Here loof vir sy liefde, en vir sy wonderdade aan mense, want hy versadig die wat dors is, en gee goeie dinge vir hulle wat honger is. Sommige mense was in duisternis, in diep donkerte, ellendige gevangenes in ysterboeie. Hulle het in opstand gekom teen die voorskrifte van God. Die leiding van die Allerhoogste het hulle geminag. Daarom het hy hulle onderwerp deur hulle harde arbeid te laat doen. Hulle het gestruikel, en daar was niemand om te help nie. Here help ons, het hulle geroep, en hy het hulle uit die nood bevry. Uit duisternis en somberheid gered, en hulle boeie stukkend gebreek. Laat hulle die Here loof vir sy liefde en vir al sy wonderdade aan die mense, want hy breek koperdeure af en kap ysterstralies stikkend. Sommige mense was dwaas in hulle opstand en het weens hulle eie sondes gelei. Al hulle eetlus was weg en die dood was naby. Here help ons, het hulle geroep, en hy het hulle uit die nood gered. Met 'n woord het hy hulle genees en hulle van die dood weggeruk. Laat hulle die Here loof vir sy liefde en vir al sy wonderdade aan hulle. Laat hulle dankoffers bring en met vreugde van sy dade vertel. Laat hulle dankoffers bring en met vreugde van sy dade vertel. Sommige mense het met skepe op die see gevaar en op die groot oseaan handel gedryf. Hulle het die Here se werk gesien, sy wonderdade op die diepsee. Hy praat en die wind steek op en die golwe word al hoër. Die skepe is hemelwaarts geslinger en het dan weer dieptes toe getuimel. Die matrose, radeloos van vrees, het net soos dronkaards getol en gewaggel, en hulle kennis was te vergeefs. Here help ons, het hulle geroep, en hy het hulle uit hulle nood gered. Hy het die storm stil gemaak en die golwe het bedaar. Hulle was bly toe dit kalm word,
en hy hulle na hulle hawe toe lei. Laat hulle die Here loof vir sy liefde en vir al sy wonderdade aan hulle. Laat hulle hom verheerlik in die vergadering van die volk en hom prys in die bijeenkomst van die leiers. Hy verander riviere in woestyne, fonteinplekke, fonteinryke plekke in het dorsland en vrugbare landerye in brakgrond, weens die kwaad van die inwoners, maar hy verander ook woestyne in waterryke vleie, droë grond in fonteinryke plekke, waar hy hongerig slaat bly, wat stede kan bou, om in te woon. Hulle bewerk lande, hulle plant wingerde, wat goeie ooste oplewe. Hy seën hulle en hulle vermeerder, ook hulle beeste verminder nie. Wanneer hulle verminder en kwyn deur verdrukking, onheil en verdriet, tref hy hulle leiers met vernedering, sodat hulle rondswerf in 'n woestynheid sonder 'n pad, maar die armes in nood beskerm hy, en hy maak hulle nageslag so talryk soos troppe vee. Die opregte sal dit sien en bly wees, maar die goddelose sal stom word. Laat die wat verstandig is dit ter harte neem en hulle aandag vestig op die trou van die Here. In hierdie psalm skryf die psalmskrywer en hy raak verskeie omstandighede aan. Mense wat die Here dien, mense wat die Here se regwysing nie ontvang nie, mense wat rebellie pleeg teen God, mense wat gesondig het en so hulle straf verdien het, mense in vreemde plekke onder vreemde mense, mense op reis op die oop see, matrose. Hy spreek al hierdie verskillende groepe aan. Elkeen wat in nood kom, dikwels weens hulle eie ongehoorsaamheid. En die Here hoor hulle as hulle in nood na die Here te roep. Die Here verlos elkeen. By die Here is ons toevlug. By die Here is ons skuilplek. Maak nie saak hoe woes dit om ons heen gaan nie. Maak nie saak ons omstandighede nie, of ons deur ons eie foute in 'n slaggat getrap het. Ons kan nog steeds tot die Here nader. Maar hy sê, as die Here jou gered het, vertel dit. Verkondig dit onder die mense. Verkondig dit in die bymekaar kom plek. Kom ons bring ons getuienis vir die Here. Kom ons bid saam. My God en Vader, dankie dat U ons God is. Dat U ons skuilplek is. U is die Allerhoogste. Here, by U sal ons skuil. Onder U vlerke sal ons skuilplek, sal ons skuiling soek. Here, by U sal ons verlossing wees. In ons nood, my God, is U ons enigste bron van hoop. Is U ons enigste redding. Aan U alleen kom toe al die eer. Here, ek sal U goeie werk, U goeie dade aan my, sal ek verkondig. Ek sal my getuienis bring, my God, van hoe U my gered het. En ek is dankbaar, Here, vir U teenwoordigheid. Gaan so met elkeen van ons in hierdie week, terwyl ons in ons verskeie plekke is, waar sommige van ons moet werk en waar sommige die huishouding moet oppas. Dankie my God, dat wanneer ons weer by mekaar kom, ons elkeen 'n getuienis kan bring van U goedheid en van U guns. Ons eer U, ons dank U, Here, in Jesus naam. Amen. Vrede vir julle. Shalom. Tot ziens.